En is vir my elke môre nie vervelig nie om vir jou te sê 'n hartlike goeiemôre. Is vir my regtig lekker om dit vir jou te kan sê. Ek wil jou so dingetjie vertel uit my kinderjare uit, van my ma uit. Jeeslik, ek is baie my kinderjare de mekaar die laaste ruk, né? My ma het 'n manier gehad toe ons begin uitslaap het. Dan kom jy terug by die huis en vra sy: "Hoe lyk die tannie? Hoe lyk die oom? Wat het julle geëet?" "Nee, kos maar." "Wat se kos?" "Kos." "Ja. Rys, vleis, aardappels." Jy moes in detail vir my ma alles kom vertel. En dan is altyd, "Ag ma," en dan wil sy weet, die tannie, is daar skorrelgoed in die wasbak of is dit gewas, en al sulke snaakse goed wat ons nou regtig partykeer gedink het, haai regtig, hoekom wil my ma dit nou alles weet? Vandag sit ek en dink, God wil ook alles van my en jou weet. In detail. Want as die Here alles in detail weet en ons hom in elke detail van ons lewe toelaat, dan kan hy ons beskerm. Dan kan hy hom oor ons ontferm. Dan kan hy ons vol van lof, vol van krag, vol van glorie maak. Omdat ons hom toelaat om die fynste detail van ons lewe te weet. Nou, wat weet God van jou? Alles. En hy weet alles, so hy weet ook hoe om jou en my te bemagtig. Laat hom maar toe om dit te doen, sal jy? Here, baie, baie dankie vir u betrokkenheid in ons lewe. Dankie dat u wil ons groot maak, Here, en nie groot waar ons pronk nie, groot sodat ons soos 'n volwasse man u kan dien met oorgawe sonder om voorgeset te word. Amen. Jy moet 'n baie, baie lekker dag hê. Bye bye.